Vrienden, ek is so opgewonde soos 'n kind in 'n lekker winkel. Ek kan nie wag nie. Raai waarvoor? Ja, die bazaar. Die bazaar is net hier om die draai. Oor bietjie meer as 'n maand, op die 5de Oktober, hou ons bazaar. Bazaar met 'n reuse verskil. En ek wil graag deur middel van hierdie video iets van daardie andersheid van ons bazaar hier in 2024 met julle deel. En dit opdeel in sulke segmente om iets te sê oor die bazaar. En ek hoop julle is net so opgewonde soos wat ek is. Ek kan nie wag nie. Die eerste belangrike ding is dat ons bazaar 'n naam het. Dis die Blikkiefees. Of in Engels noem ons dit die Can-Can Fest. En julle gaan sien waarom hierdie naam nou juist gekies is. O, vriende, dit gaan aan die een kant een baie traditionele bazaar wees. Een met pannekoek en Christmas pudding en pannekoek en 'n wit olifant tafel en hamburgers en noem dit op. Dit gaan alles daar wees. En die doel daarvan is om lekker saam te kuier as gemeente, lekker saam te werk en so ook dalk 'n geldjie te maak vir die gemeente. So dis die eerste belangrike ding waaroor die bazaar gaan. Die tweede belangrike been waarop ons bazaar gaan staan, is dat ons graag wil uitreik na die gemeenskap. En dis nou waar die blikkies inkom. Die blikkies gaan hier 'n groot rol speel. En met die blikkies gaan ons 'n hele paar goed doen. Hou hierdie spasie verder dop. Tweedens, liewe vriende, gaan ons ook pret hê met die blikkies. In die eerste plek, rondom die pret hê, wil ons graag die hele gemeenskap, al die gemeentes in die omgewing, besighede en wie ook al dit wil deelneem daaraan, uitnooi om soveel as moontlik blikkies by mekaar, blikkies kos by mekaar te maak en dan op die 5de na Oktober na die gemeente toe te bring. Ons gaan probeer om ten minste 15.000 blikkies kos in te samel. Die wêreldrekord is in Suid-Afrika opgestel, iewers in Kaapstad, wat 90.400 blikkies was. Ek sou graag wou mik vir daai rekord, maar hulle het oor 'n baie langer tyd gedoen. Ons gaan dit probeer doen in een dag. 15.000 blikkies kos, wat ons dan vir 'n klompie welsynsorganisasies met NPO-nommers gaan uitdeel op Sondag die 6de Oktober. Hiermee probeer ons uitreik na die gemeenskap om ons, na die nood wat daar is, en probeer ons op die manier ook ons Christelike waardes uit te leef. Ons barmhartigheid teenoor 'n gemeenskap waar dit swaar gaan te bewys. Kom neem deel. Jy is nie verplig om 'n blikkie te bring nie, maar as jy kan, bring 'n blikkie, bring ten minste een blikkie, sodat ons uiteindelik 'n groot verskil kan maak in die lewens van baie mense. En dan, vriende, is daar ook die blikkies Olimpiade, waar ons 'n klompie speletjies lekker saam kan speel, soos byvoorbeeld die blikkie
reësies wat ons kan hou. Ons kan in die tweede plek kyk hoeveel albasters ons oor 5 meter in een blik kan gooi. Ons kan kyk hoeveel blikkies ons met 'n catty van 'n muur kan afskiet. En ons kan 'n klomp ander lekker speelietjies saam speel. Daar is ook 'n kunsafdeling waar mense hulle kuns kan kom uitstal en kan wys wat hulle met 'n blikkie alles kan doen. Hoe hulle hom kan verf, hoe hulle 'n mannetjie daaruit kan maak of 'n mooi blikkie waarin plantjies geplant word of wat ook al die geval is. Julle word uitgedaag om hierdie kunststreep wat jy dalk het vir ons te kom uitstal op hierdie dag. Dit gaan groot pret wees. Baie groot pret. En julle kan dit nie mis nie. Ons gaan ook met die blikkies wat ons nie gebruik nie, die leë blikkies wat ons nie gebruik nie, gaan ons aan die op die ou end herwin en op so 'n manier ook 'n geldjie vir die gemeente insamel. Ons wil baie graag hê, vriende, julle moet ook julle stalletjie so gaan inrig dat dit iets van die blikkie fees 'n gedagte oordra, die can-can fees, 'n fest oordra. Ek wil vra dat ons miskien elkeen 'n hoed maak uit 'n blikkie of 'n hangertjie maak uit blikkies of 'n belt maak uit blikkies of wat ook al dit is dat ons op die manier ook 'n bietjie pret het. Ek wil amper voorstel ook dat ons 'n beoordelaarspan sal hê wat die mooiste stalletjie gaan beoordeel, wat aan die tema voldoen. Ons gaan die persoon wat die kreatiefste was in terme van die blikkie wat hy versier het of die kunswerk wat hy gemaak het, gaan ons gebruik of gaan ons 'n prys voorgee. Ons gaan ook die een wat die beste kledingstuk of ornament of juweelstuk maak en dra op die dag 'n prys voorgee. Ek hoop ons gaan baie pret hê, liewe vriende. Weer 'n keer, dit gaan daaroor dat ons saam met mekaar groot pret sal hê. Dat ons in die tweede plek uitreik na die gemeenskap en 'n verskil maak. Deur hande ook te vat met ander gelowiges in ons gemeenskap om aan die nood wat daar is 'n verskil te maak. Ja, en natuurlik wil ons ook geld maak uit die hele dinge, 'n fondsinsameling hê. Op die Sondag gaan ons bymekaar kom en gaan ons die sukses van die dag vier en die organisasies wat gekies is om van die blikkies te ontvang, sal ook daardie Sondag 'n koevertjie kry wat bloot sê hoeveel hulle gekry het. Ons gaan ook in aanloop tot die bazaar in September elke Sondag 'n preek hê wat op 'n manier iets van dit wat in ons harte leef, naamlik om barmhartig te wees, gaan oordra in 'n boodskap. Vriende, ek is so opgewonde soos 'n kind in 'n lekkertjie winkel. Ek hoop jy ook. Hierdie bazaar gaan iets anders wees. Hierdie bazaar gaan een wees om te onthou. Die blikkie die blikkie fees can-can fest 2024. Deel gerus hierdie video met al julle vriende. Tot ons weer lekker saam gesels. Mooi bly.